van die Hoërskool Monumentpark en die AME Primêre Skool in Kraaifontein het rede om te juig. 'N jaarlange vennootskap tussen die skole het 'n enorme positiewe verskil in die gemeenskap gemaak en vandag is hulle boonop aangewys as die algehele wenners van die ATKV se handevat projek. Monumentpark help sedert verlede jaar sy buurskool, die AME Primêre Skool, om 'n trauma sentrum te bedryf waar skoolkinders en selfs hulle ouers berading kan ontvang. In hierdie gemeenskap het ons baie bende geweld, as gedurig skietery. Ons het ook 'n huishoudelike geweld, dan is daar ook baie verkrachtings en dan is daar ook hongersnood. Ons kinders kry baie honger. En die hoekie vervul vir my daardie leemte waar kinders warmte kry. Monumentpark is geloof vir die gemeenskapswerk wat die skool in 2015 in die Kraaifontein gemeenskap gedoen het. Maar die beoordelaars was veral beïndruk met die opheffingswerk by die AME Primêre Skool. As 'n bevoorregte skool voel ons dat dit is ons plig om 'n minder bevoorregte skool te help. AME, soos ek gesê het, is een van ons buurskole, so dit lê ons na in die hart om mense in ons eie omgewing te help. In 2015 is altesaam 12 projekte van oor die land vir die program ingeskryf en die ATKV hoop om dit selfs verder te vergroot. Percy Bojang, Eunice, Kaapstad.